Goeiedag gemeente. Ons is bij vrijdag. Ons het gisteren saam nagmaal gehou. Gister, wanneer jy wat tijd gehad het. En wat een voorreg is dit nie om saam met die Here, saam met ons gesinne, te kan nagmaal. Saam as gemeente te kan nagmaal hou. Vandaag is ons bij Goeie Vrijdag. En ons fokus op waar ons ons leven oorgee in die hande van die Here. En wil vir ons lees uit Lukas 17 uit. Dit was al omtrent 12 uur, toe kom daar duisternis oor die hele land, en het tot 3 uur geduur. Die son het opgehou om te skyn, die voorhangsel in die tempel het middeldeur geskeur. Jesus het hard uitgeroep, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Toe die officier sien wat gebeur het, het hy God geprys en gesê, hierdie man was werklik onskuldig. Ons is nou bij Goeie Vrijdag en beheer is iets wat moeilijk is vir ons allemaal. Niemand van ons wil graag buiten beheer wees van ons leven nie. Ons wil in beheer wees. Ons wil in beheer wees van die keuzes wat ons maak. Ons wil in beheer wees van die uitkomstes wat ons keuzes, wat die gevolg van ons keuzes is. En beheer, om beheer oor te gee is geweldig bemoeilijk vir allemaal van ons. Want ons wil in beheer wees. En om te sterven is zeker die plek waar mens die minste beheer is van jou leven. Het is waar jy jou leven, waar jy laat gaan van jou leven. En waar jy oorbeweeg na een plek wat eindelijk min mens, wel niemand van ons eindelijk 100% verstaan. Het is mysterieus en ons verstaan nie eindelijk 100% nie. So dit is onbekend en het is moeilijk om oor te gee in, aan die dood. Nou, Jesus het geweet hy gaan sterf. En Jesus het geweet dat wanneer hy sterf hy ook nie meer beheer het nie. Maar hy sê ook net voor hy sterf dat hy sy lewe oorgee aan die Here, aan God, aan sy Vader. Want hy weet, hy gaan veilig wees by die Here. Hy gaan weet, God gaan hom nie in die steek, gaan hom nie in die steek laat nie. God gaan daar wees vir hom. God gaan hom red. En hy gaan opstaan in die doodheid. Hy is God. En daarom is sy laaste woorde, Here Vader, in die hande gee ek my gees oor. Die Here vra van ons ook om ons lewe oor te gee aan hom. Om beheer oor te gee aan hom. Te sê, Here, hier is my lewe. Maak met dit wat u wil. Ons lewe is kostbaar en is moeilik. Maar die Here sê, hy het ons lief. En omdat hy ons lief het, en omdat hy die beste van ons wil hê, gaan hy nie gemors daarvan maak nie, en kan ons ons lewe toevertrou aan hom, en kan ons weet, ons gaan veilig wees by hom, in sy hande. Goeie Vrijdag is een donker dag. Ons lees ook dat dit fysisk donker geraak het in die land toe Jesus ook gesterf het. En dit is een moeilike tyd, maar die Here sê ook selfs in ons donkerste tye is hy by ons. Jesus is by ons en God is by ons en hy sê hy vat nie noodwendig die donker tye weg nie, maar hy sê selfs in die donker tye is hy by ons. En ons kan hom vertrou, ons kan weet, maak jy op wat gebeur nie, hy sal by ons wees. Nie as die dood kan ons skuif van sy liefde nie. Jesus sy hande in sy Vader, Jesus het sy lewe in sy Vaders hande oorgegee. En hy vra van ons om dit ook te doen. En ek wil hê as 'n simbool daarvan om ons lewe oor te gee, ook hierdie naweek vir ons fokus op wat Jesus vir ons kom doen het en waar Jesus vir ons 'n nuwe lewe kom gee het en vir ons 'n nuwe lewe kom beloof het. En al wat ons moet doen is, ons moet hom vertrou. Ons moet glo dat dit wat hy vir ons kom doen het, die waarheid is en dat hy ons nie in die steek gaan laat nie. Ek wil hê as 'n simbool dat ons
ons leven oorgee aan die Here, wil ek hê julle moet julle hande uitstrek. En julle moet dit, julle moet as 'n symbool daarvan vir die Here julle lewe gee. En sê Here, hier is my lewe. Ek het die beheer oor alles nie, verstaan nie altyd alles nie. Partykeer is dit regtig moeilik. Partykeer het ek nie die antwoorde nie. Maar ek kan veilig wees in U. U het vir my kom vrymaak. Ten spyte van my omstandighede, kan ek in U vryheid lewe. Kan ek weet, kan my lewe oorgee aan U. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg om te kan weet dat U ons liefhet. Here, in U hande gee ek ook nou my lewe oor. En ek weet, dit is veilig in U hande. Dit is veilig by U. Dankie dat ek U kan vertrou. Dankie dat ek kan weet, maak nie saak wat in my lewe gebeur nie. Maak nie saak hoe onseker die lewe is nie. U is altyd by my. Here, dankie vir U liefde, dankie vir U genade. Dankie vir alles wat U ook vir ons kom gee het. Dankie Here dat ons kan veilig wees in U hande. Ek nooi jy ook om môre oggend saam met Dominee Piet weer saam met ons 'n kort gedeelte te kom doen en dan sal ons Sondag weer die opstandingsdienst doen. Baie dankie.